Jy luister na Storytyd saam Stella, aangebied deur Estel Rousseau. Jy's ingeskakel op Storytyd saam Stella en jy kuier saam met my, Estel Rousseau. Dit is 'n pragtige Dinsdagoggend hier oor Parys en 'n heerlike dag om bietjie hier onder die sjekkie te kuier met 'n lekker koppie koffie. Die son is besig om daar op die horison te breek en soos jy kan hoor is dit nog redelik rustig. Ek wil dit nou nie te hard sê nie, maar dit is so rustig dat jy nog nie eens Hadida kon hoor nie, ek dink. En hoop hulle slaap nog, want kyk, so hulle waaikruis se bek is daar maar vreeslike dinge as hy oortrek. So luister ek vanoggend ook na een van die ouens op Facebook wat sê, wat die ouens afraai om uit Suid-Afrika uit te trek en in Amerika gaan bly. Hy sê, een van die dinge daar, en hy noem baie goed, is soos, hy sê, braaivleis smaak jy dieselfde daar nie. Hy sê, jy werk soos 'n slaaf daar, daai mense like jou, daai kant in Amerika sê hy, want daar's min mense wat soos 'n Suid-Afrikaanse boer kan werk. En hy sê, jy hoor nie eers Hadida daar nie, daar's nie eers Hadida nie. Nou weet ek, daar's 'n paar manne, byvoorbeeld my buurman Dion Esterhuizen, wat sal sê, nee, hy dink, as hy nou hierdie luister, gaan hy sê, nee, hy dink hy en Tanya moet maar daar na Amerika toe immigreer. Kyk, as dit nou een ding is wat hy pes is, dit Hadida. Maar julle, dit is ook so dat 'n mens nie besef hoe waardevol en hoe kosbaar goed is tot jy dit verloor het, of tot jy dit nie meer het nie. En die afgelope ruk, hier by die Rousseau se huis, en in ons familie, besef ek net al hoe meer, daai staan net vir my, al hoe duideliker en duideliker uit. Elke mens het ons maar sy eie goede en storms waardeur jy gaan. En ek wil nou nie te veel daarop aanraak nie. Want dit is nie wat ek vanoggend met julle wil deel nie. Vanoggend wil ek met die manne en sowel as die vroue so bietjie 'n stukkie deel, 'n paar stukkies deel uit Nina Smit se boek Vroue soos jy. Ja, dit is vir die mans ook. Luister gou hoe mooi is hierdie. Dit is Vroue uit die Bybel. Praat met vroue vandag. Net so klein stukkie uit die inleiding uit wat sê, daar's 'n pragtige Indiese legende oor die skepping van die eerste vrou. Nadat God die man gemaak het, wou hy vir hom 'n maat maak wat by hom pas. Hy neem toe die ronding van die maan, die soepelheid van die wingerdrank en die bewing van 'n grassaad, die slankheid van die riet en die skoonheid van blomme, die ligtheid van blare en die helderheid van sonstrale, die trane van die wolke en die wisselvalligheid van die wind, die vreesagtigheid van die hasie en die ydelheid van die pauw, die sagtheid van 'n voëlborsie en die hardheid van 'n diamant, die soetheid van heuning en die wreedheid van natuur, die hitte van vuur en die koudheid van sneeu, die spraaksaamheid van die ekster en die lied van die nagtegaal, die valsheid van 'n kraanvoël en die getrouheid van 'n moederleeu. Nee, as jy nog gedink het 'n vrou is complicated. Jy het nog nie die stuk gehoor nie, nee. Nadat hy al hierdie elemente gemeng het, so sê hierdie ou Indiese legende sê, het die Skepper die vrou geskape en haar aan die man gegee. Na 'n week kom die man terug en sê, Here, die vrou wat U aan my gegee het, maak my lewe ongelukkig. Sy praat onophoudelik en pla my, sodat ek geen rus kan kry nie. Ek kan dit nie langer met haar uithou nie. Sy wil die hele tyd al my aandag hê en sy verkoos my tyd. Sy is lui en huil oor elke dingetjie. Ek het gekom om haar aan U terug te gee, want ek kan nie langer met haar saamlewe nie. Ooh.
Dis goed so, sê die skepper, en hy neem haar terug. Na 'n week kom die man terug na die skepper en sê: Here, my lewe is so leeg van dat ek die vrou aan u teruggegee het. Ek dink gedurig aan haar, hoe sy gedans en gesing het, en hoe sy na my uit die hoekie van haar oog gekyk het, hoe sy met my gesels het en dan styf teen my aangenestel het. Sy was so mooi om na te kyk en so sag om aan te raak. Ek hou so baie daarvan om haar te hoor lag. Gee haar asseblief aan my terug. Dis goed so, sê die skepper, en hy gee haar terug. Maar 3 dae later, kom die man weer terug en sê: Here, ek weet nie, ek kan dit nie verduidelik nie. Maar na al my ondervinding met hierdie vrou, het ek tot die gevolgtrekking gekom, dat sy meer moeilikheid as plesier verskaf. Ek bid u, neem haar weer terug. Ek kan nie met haar saamlewe nie. Die skepper antwoord: hier kom dit nou, hier kom dit. Jy kan ook nie sonder haar lewe nie. En hy draai sy rug op die man en gaan voort met sy werk. Dit was vir my so kosbaar. Ek moes dit net met julle elkeen deel. En dan verder skryf Nina hierso: elke vrou is anders. Ek meen die meeste van ons maak vandag nog die manne met tye heel moedeloos, om die minste te sê, nee. Maar sonder ons kan hulle beslis ook nie. In hierdie boek vertel sy dan nou vanuit die Bybel, wat sy so 'n bietjie nader leer ken het, van vroue wie se stories vir ons opgeteken is. Dalk omdat God met elke een van die vroue, of van hulle, ja, van die vroue, vir my en vir jou iets wil sê. Nou ja, en dan gaan sy nou verder aan, om daaroor uit te brei. En dan is daar nou natuurlik oor die eerste vrou wat daar geskryf staan. Eva. Nou voordat ek vir julle hierdie stukkie lees, wil ek net sê, vanoggend luister ek ook na Greta Wit, wat praat oor haar kind wat na haar toe kom, en eers 'n slukkie koffie. In elk geval, die meisiekind vertel vir haar van 'n vriendin, wat weer vir haar vertel van die se pa wat die ma verneek het. En sy sê, die kind sê alle mans is so. En natuurlik, die wat Greta Wit ken weet, sy was getroud en is geskei. En lang stories, sy wil nou nie in Greta se stories inkom nie. Maar sy waarsku daaraan, ek luister nie altyd na alles wat almal sê nie. Ek vat net wat ek graag wil hoor, nes julle ook, maar by my moet vat wat julle wil hoor en wat julle graag mee wil verder gaan, of hoe jy dit ook al sê. In elk geval, sy raak daaraan om te sê, maak nie saak wat jou verskoning is nie, man of vrou, om 'n affair te hê is verkeerd. God staan nie reg met affairs nie. En ek wil nie verder daaroor uitbrei nie. Die van julle wat Greta Wit se page is om goed te volg, of haar op enige platform volg, julle sal dit daar kry. Gaan luister 'n bietjie wat sy daar sê. Wat vir my toe dan nogals, sy voel sterk daaroor, maar is, jy weet, geloofwaardig wat uit 'n mens se mond uitkom wat deur die storm is, nê? En dan lees ek nog 'n stukkie wat iemand anders gesê het van, sy het vir die Here gevra om haar man te verander. En gesê, ook nou maar basies soos wat hierdie man gesê het, van hierdie Indiese legendetjie wat hy gesê het, hy kan nie sonder sy, of wat hy kan nie met sy vrou lewe nie, toe sê God, jy kan ook nie sonder haar lewe nie. Né? Sê die vrou, sy het ook vir die Here gevra om haar man te verander. Maar sy kan nie met hom lewe nie, en al sulke goede, en toe sê die Here,
Ag, en toe sê die Here niks. Wel, jy weet, die Here toe al wat hy gedoen het, wat sy beleef het is, hy het nie haar storms weggevat, dit wat sy in die gesig moes staar nie, maar hy het saam met haar daardeur gestap. En so het hy haar denkwyse verander. Want hy gee vir ons elkeen daai keuse, daai wonderlike vrye wil, daai vrye keuse geskenk wat God vir ons gee, wat hy ook het, né? Nes daar in Genesis opgeskryf staan, kom ons maak die mens, kom ons maak hom in ons gelykenis. En dis nou waar hier inkom. Die stukkie in die Nina se boek wat sê, Eva kies verkeerd. Kies, let wel, sy kies. Daar staan nie Eva word gedwing en daarom kies sy verkeerd nie. Daar staan Eva kies verkeerd. Die stukkie in Genesis 3 vers 6 sê, toe besef die vrou dat die boom se vrugte goed is om te eet en mooi om na te kyk en begeerlik, omdat dit kennis kan gee. En sy het van die vrugte gepluk en geëet. Sy het ook vir haar man by haar gegee en hy het geëet. Dis nou daai natuurlike nurturer en nourisher wat binne ons vrouens ingebou is, né? Deel so 'n bietjie. Ons kan alles multiply, maar ons kan ook lekker uitdeel, né? So van nature wil sy mos nou vir haar man sorg, nes ek en jy vir ons mans en vir ons kinders sorg. Dames, ek praat met almal van julle. So, sien julle, ek wil nou verniet vir die vrouens sê van Mighty Woman toe ek gesê het, hierdie jaar wat ons tema nurturers en nourishers is, of nurturing en nourishing is, toe sê ek vir julle, dit is in ons natuur, dis hoe God ons geskep het en hier staan het, so verragtig waar in Genesis 3 vers 6, en sy het vir haar man ook gegee, sien julle? In elk geval, Nina skryf, God het die mens anders as diere gemaak, omdat ons 'n verstand en 'n wil het, soos God self, kan ons kies wat ons wil doen. Ons kan kies om God lief te hê en hom te gehoorsaam, of ons kan kies om sonde te doen. 'n Normale mens maak tussen 300 tot 1700 keuses elke dag, het die Amerikaanse dokter Erich Klinger bevind na 'n wetenskaplike ondersoek. In elk geval, jy maak besluite en hierdie besluite kan dan weer vir jou maak of breek. Eva kon kies of sy aan God gehoorsaam wou bly en nie van die vrugte eet nie, of sy kon besluit of sy na die duiwel sou luister en sy neem die verkeerde besluit. Dit was nie sonde om versoek te word nie, maar wel om aan die versoeking toe te gee. Met hierdie daad van ongehoorsaamheid kom sy in opstand teen God, omdat sy daarmee besluit het om soos God te wil wees. Natuurlik soos God in aanhalingstekens, want dit is wat die duiwel gesê het, uitgesê. Man, God weet dat as jy van hierdie vrugte eet, dan gaan jy nie soos hy wees. So sy glo daai leen wat die vyand vir haar gegee het. Dit is wat hy sê, wat God bedoel het eintlik toe hy vir hulle gesê het, moenie van daai goed eet nie, né? Ag man, moenie van dit eet nie, want hy weet, as jy dit doen, dan gaan jy soos hy wees. So, dit is nou daai oorredingsvermoë wat hy nou het, baie slinks nog al die jare, al die pad aan mekaar, om vir jou die waarheid te verdraai. Want dit is nie hoekom God vir hulle gesê het, moenie van daai vrug eet nie. Nes ek en jy, wat die luister man en vrou weet, dat wanneer ons kinders waarsku om iets nie te gaan doen nie, dan is dit om hulle te beskerm. Nie om vir hulle, om bo hulle uit te toren en vir hulle sê, jy sal maak soos ek sê nie. Nee? Kom ons lees gou verder. Die verbode vrugte lyk vir haar so lekker, dat sy daarvan neem en eet. En dit bly nie daarby nie, sy gee ook vir Adam daarvan en laat hom saam met haar eet. Weereens die nurturing, né? Toe hulle van die verbode vrugte geëet het, sien Adam en Eva dat hulle naak is. Hulle besef dat hulle verkeerd gedoen het, bedek hulle self met vye blare en gaan kruip vir goed weg. En dis presies wat ons doen as ons aangejaag het.
Ewe skielik voel ons blootgestel. Ewe skielik voel ons of die spotlight op ons. So, weer as jy lees van naak, gaan jy soos nou maar wat is fout daarmee om te besef dat jy kaal is. Kaal is mos nie verkeerd nie. Ek dink wat die Here in die Bybel hier bedoel het, besef hulle dat hulle naak is. Met ander woorde, besef hulle het verkeerd gedoen. Besef hulle, dit wat hulle verkeerd gedoen het, is nou aan die lig, as dit ware. En dis waarom hulle gaan wegkruip uit. Jy weet, want dit is wat die vyand maak. Hy sê, nee, kyk God, kyk wat het hulle nou gedoen. Kyk, sien jy? Jou ou wonderlike krone van skepings wat jy geskep het, is toe nou al die pad nie so perfek soos jy nie. Sien jy? Ek het jou gesê, wat is oor God is jy? Dat jy seker goedjies maak en dan die krone van jou skepings maak. So much for crowns and gemstones en die beste in jou hele skepping, want hy was jaloers. Al die pad en nog aan mekaar, want hy wil die belangrikste gewees het. In elk geval, hier gaat ons bietjie waarheid wat ek beleef hier in my gees, wat nou hier deurbreek, sommer vir myself ook. En wat maak ons as ons hier binne ons wat ingebou is, want ons het 'n Heilige Gees binne ons vandag. Adam en Eva het dit ook gehad, want God se Heilige Gees was binne in hulle ook. Wat maak ons as ons iets doen wat teen dit ingaan waarvoor ons geskep is? Dit is wat sonde is. Vir hierdie oomblik vir my besef ek nou. En jy kan met my saamstem of nie. As ons enige iets doen wat in teenstelling is met waarvoor ons geskep is, wat maak ek en jy? Nommer 1, ons weet dit, daar's 'n inherente, ongetwyfelde, ontwisbare wete onmiddellik. As jy iets verkeerd gesê het, iets verkeerd gedoen het, ietsie wat nie stryk met hoe jy werk nie. Jy vat mos nou nie jou selfoon en jy gaan druk hom in jou koppie koffie nie. Want dis nie waarvoor hy gemaak is nie. Al vertel iemand vir jou, luister, jy moet hom daar indruk. Sit jy mos nou nie daar binne nie. Jy weet mos nou wat gaan gebeur as hy daar binne gaan. Jy vat mos nie jou selfoon en gebruik hom om jou koffie te roer nie. Dis mos nie waarvoor hy daar gebruik is voor nie. Of doen jy dit? En as jy dit doen, wat kom jy agter? Hy gaan vrek. Hy gaan nie meer werk nie. Hy's kapot. En al wat daar van hom oorbly is 'n dop wat gaan vergaan. So hoekom wil jy gaan goede doen waarvoor jy nie geskep is nie? Hoekom wil ek en jy onsself blootstel aan iets waarvoor ons nie geskep is nie? Hoekom? Ons leen ons ore uit aan ene wat daarop uit is om ons te destrooi, want hy weet ook hoekom ons geskep is en waarvoor ons geskep is en wat is ons doel en waar funksioneer ons optimaal. He knows. Hy was daar toe God ons gemaak het. Hy was voor ons gemaak en toe sit ons. Né? So hy weet, daarom is sy doel om my en jou te mislei. And he cannot do anything but suggest and deceive. As jy hap daarvoor aan daai appel soos wat Eva gehap het. That's the only way that you give him power. He has no power over you. No power. So, net as jy luister en toegee en doen wat hy suggest, kan hy vir jou skade berokken. Kan hy vir jou seer maak. En hy's 'n naaper, so net soos wat God werk om generasies te wen en te save en hulle terug te bring huis toe. Net so werk die vyand, die oppositie, werk so om vir jou in generasies te destrooi en te verwyder van God af.
Wag, ek raak nou so bietjie weg hiervan wat ek wou lees. Ek kom net gou terug. So, hulle gaan kruip toe weg. So sonde bring altyd verwydering tussen God en mens of ongehoorsaamheid. Ongehoorsaamheid wil ek sê, dis wat sonde is. Hoekom luister ons nie vir ons Papa Vader nie? He created us. He knows exactly how we work, what makes us tick, what makes us happy, what makes us sad. Why won't we listen to him? Why do we listen to the one who never had a finger or an hour or a second in our making, telling us how we work, how we operate, what makes us happy? Ek kon nou amper sê, soos wat ou boet van Jolie altyd gesê het, ook maar lekker stupid. Of was dit Jolie wat so vir ou boet gesê het van oort nie snort nie. Ek die funnieste goed te kom in my kop en op terwyl ek besig is om te lees, hoor julle. In elk geval. So sonde of dan 'n ongehoorsaamheid bring altyd verwydering tussen God en mens. Want jy kies mos nou teen hom. Met haar verkeerde keuse verbreek Eva self die harmonie tussen haar en God en ook tussen haar en haar man. Maar hoewel Eva vir God diep teleurgestel het, gaan soek hy haar weer op. Waar is jy, vra hy vir Adam. Hy gee hulle die kans om hulle ongehoorsaamheid of hulle sonde te erken en te sê jammer, né? Maar ook hierdie keer kies hulle albei verkeerd. Nie jammer pa, ons het verkeerd gekies nie. Pa was reg. Jammer. Nee, hulle kies dit wat die vyand in hulle oor fluister. Hey, jy kan nie nou vir hom sê nie, hy gaan mos baie kwaad wees vir jou man. He's never going to forgive you for this, because he told you explicitly, do not eat that fruit from that tree. Nee wat, nou se tickets vir jou. Al wat nou vir jou oorbly is, ster tussen die bene hol weg. He's never going to forgive you. Don't worry, he'll make new ones. He'll make new humans. Koos vat die pad en lewe die lekker lewe. Wat 'n lieg is dit nie. Julle, wat kan ek sê? Elke liewe dag kom die Here en hy kom leer vir my en vir jou nuwe goede uit die ou lesse van ons voorvaders en voormoeders. En as jy gedink het Adam en Eva se storie is nou klaar en jy het nou gedink dis nou alles wat jy het om te leer, you ain't heard nothing yet. As jy bereid is om jou gees en jou verstand oop te maak, gaan jy darm maar goede daar van Adam en Eva leer wat jy nooit in die sonnaarskool geleer het nie. Wat jy nooit gedink het jy gaan leer op jou ou dag nie. Wat jy nooit gedink het moontlik is wat die Here God, die skepper van daai twee mense, vir jou kan leer. Vandag nog uit daai einste Ou Testament se heel eerste boek nie. Mag vandag vir jou 'n ou saadjie geplant het. Mag dit vir jou iets beteken, wat dit het vir my, toe ek hierdie stuk gelees het. Mag dit vir jou inspireer om vir God by hom stil te sit en vir hom vrae te vra. En mag dit vir jou inspireer om vir hom te vra om sy stories met jou te deel. Terwyl jy jou Bybel oopmaak, nie meer dit sien as 'n boek wat ver bo jou verstand is nie, of dalk even voorbid boring is nie. Maar 'n boek wat vol van die mooiste stories is wat jy in jou lewe ooit sal hoor. En weet jy wat, hierdie stories is nie net het nie net die face value van dit is wat dit is. Adam en Eva, God het hulle geskep en toe het hulle lekker in die tuin in vrugte geëet en gejolig gewees en toe pluk hulle die verkeerde vrugte en hulle wil hulle self met vye blare toemaak. God jaag hulle toe nou uit die tuin uit en jy weet, en so aan nie.
maar die dieper betekenis daar agter. En weet jy wat nog? Dis uniek vir jou en my. God gaan vir jou iets anders openbaar, wat hy vir my openbaar. En as ons dit met mekaar kan begin deel, nee, dan en getuig teenoor mekaar wat God vir my en jou gedoen het en hoe hy vir ons goede aan die lig gebring het, dan versterk dit ons geloof. Mag dit vir jou 'n wonderlike Dinsdag wees. En mag jy besef dat dieselfde God wat vir Adam en Eva geskep het, is nog steeds dieselfde God wat nou hier by my en jou is. Dieselfde God wat hulle nooit verlaat het nie, gaan my en jou ook nooit verlaat nie, het my en jou nooit verlaat nie. Dieselfde God wat vir hulle genadig was, is steeds vandag vir my en jou genadig. Dieselfde God wat aan hulle harte geklop het en gesorg het dat daar 'n wonderlike aarde vir hulle is, om te bewerk en vir hulle laat heers het oor die aarde, is dieselfde God wat dit vir my en vir jou doen vandag. So kom ons kies om hom te glo, die een wat ons selletjie vir selletjie aan mekaar gesit het, die een wat vir ons hierdie mooi gesiggie gegee het. Ja, daai neus, ja, daai ore wat jy dink wat bak is, en ja, daai ou krom toon van jou. En ja, daai krulbol van jou wat jy die hele tyd wil straighten, en ja, daai ou skewe tand. Maar ook ja, daai mooi hart, daai uitreik in barmhartigheid. Daai mond wat hy vir jou gegee het om te gaan en vir mense te vertel. Stukkies van jou lewe en hoe pappa vir jou sorg die hele tyd. Daai dankbare hart. Alles en nog meer het hy vir my en jou gegee. Kom ons kies om hom te glo. En kom ons vertel vir 'n bietjie vir die vyand. Hy met sy strooiloop tel. Vertel daar vir sy trawante. Nie eers vir ander kinders van God nie. Moet hom nie stuur na ander mense toe nie. Stuur hom daar na sy trawante toe. Die wat om 'n vuurput sit en na sy strooi wil luister. Sy poef is geboek. En hy weet dit. En sy tyd raak man. Moenie laat hy my en jou sy erfporsie steel nie. Moenie laat hy jou kunskap en jou autoriteit wat die Here vir jou gegee het om te heers oor alles op hierdie aarde wegvat nie. Moenie. Be blessed and always. Ja, julle weet mos. Be that blessing too. Mooi loop. Hy sal jou nooit verraai nie.